As ons so kyk na hierdie ongewone Jesus se vriendekring, dan sien ons dat die evangelieskrywer baie dapper was om vir ons te wys hoe Jesus die konvensies van sy tyd verbreek het. En een van die reëls wat hy nie net gebreek het nie, maar kom verander het, was die manier waarop hy ook vroue ingesluit het in sy vriendekring en in sy bediening. Neem maar net byvoorbeeld die vrou wat Jesus met olie gesalf het. Hierdie beskrywing kom in al vier die evangelies voor, alhoewel dit 'n bietjie verskil, en daar is nie duidelikheid of dit net een insident was of twee of selfs drie nie. Matteus en Markus skryf dit omtrent presies dieselfde. Dit was 'n ete by die huis van Simon die Melaatse, en daar het 'n vrou gekom met 'n albaste fles met baie duur nardesolie. En dan lees ons in Markus 14 en in Matteus 26 hoe dat sy hierdie fles oopbreek en die inhoud daarvan op Jesus se kop uitgiet. Die ander mense daar en selfs die disippels was heel verontwaardig omdat hierdie reukolie omtrent 'n jaar se salaris werd was. En jy ken die res van die gesprek oor die geld wat vir die armes kon gaan, maar Jesus maan elke keer, laat haar staan en dan vra hy, waarom maak julle dit vir haar moeilik? Hy sê, sy het 'n goeie daad aan my gedoen. En dan sy verwysing dat sy eintlik sy liggaam gesalf het as voorbereiding vir sy begrafnis. In Johannes 12 speel hierdie insident ook in Betanië af, maar hier is dit aan huis van Lazarus en Martha en Maria is ook daar. Hierdie keer is dit Maria, Lazarus se suster, wat die dierolie op Jesus se voete uitgiet en nie op sy hoof soos in Matteus en in Markus nie. Maar ook hier is die res van die gesprek omtrent dieselfde as by Matteus en Markus. Dit is by Lukas 7 waar die verhaal 'n bietjie anders vertel word. Dalk was dit 'n ander geleentheid, want hier is ook 'n ete by Simon, maar hierdie keer is dit Simon die Fariseer. En dan kom daar 'n sondige vrou en haar dierreukolie word ook op Jesus se voete uitgegiet nadat sy sy voete met haar trane skoon gemaak en met haar hare afgedroog het. En hier noem Jesus niks oor die armes of die voorbereiding vir sy begrafnis nie, maar hy gee 'n deeglike uiteensetting van vergifnis en dankbaarheid. Wat interessant is, is dat vrouens nie naby rabbi sou gekom het nie, ook nie naby mans waar hulle besig was met 'n belangrike ete nie. En hier laat Jesus die vrouens toe om baie naby aan hom te kom en om te salf met olie. Onthou jy in Lukas 8, toe ons in die eerste drie verse gelees het, dat daar saam met Jesus in sy bediening 'n hele aantal vroue was. Van hulle was genees van bose geeste of siektes, Maria Magdalena was ook daar, en ons het gelees van Johanna en Susanna, en dan staan daar en baie ander. Die Griekse woord vir baie is poli, wat eintlik beteken 'n groot verskeidenheid vroue. En hierdie vroue het boonop uit hulle eie middele vir Jesus en die 12 gesorg. En dan is dit ook baie interessant hoe dat op Golgotha by die kruis behalwe vir Johannes geen van die ander disippels daar naby gekom het nie, maar die vroue was daar. In Johannes 19 vers 25 staan daar, by die kruis van Jesus was saam met sy moeder ook nog sy moeder se suster en Maria, die vrou van Klopas en Maria Magdalena. En dan skryf Markus in hoofstuk 16 vers 1, toe die Sabbatdag verby was, het Maria Magdalena en Maria, die ma van Jakobus en Salome, reukolie gekoop om Jesus se liggaam daarmee te gaan balsem. Wat ons hierdie week duidelik moet raak sien, is dat in die koninkryk en in die familie van Jesus Christus, is daar nie 'n ons-hulle verdeling. In Jesus se familie, soos in sy vriendekring, is mans en vrouens ewe welkom en ewe belangrik. Kom ons bid saam. Here Jesus, baie dankie dat U vir elkeen van ons 'n plek aan U tafel het. Amen.